Blessed be your name in a land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. And blessed be your name when I'm found in the desert place, though I walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Goeiemôre vriend en vriendin. Baie welkom by Huiskerk. Waar jy ook al vandaan af inskakel, dis 'n voorreg om vanoggend saam met jou te kan kuier daar waar jy ook al is. So groot en klein, jonk en oud, dankie dat jy vandag saam met ons kuier en dat ons rondom ons Here se woord vanoggend by mekaar kan kom. Ons gaan vanoggend saam met Jaco Teron kuier van Londen gemeente, maar ek gaan net oor so rukkie by Jaco aansluit, maar vir nou gee my 'n geleentheid om net een of twee aankondigings te doen. Vir die wat op vakansie is, ons hoop en vertrou julle vakansie is baie lekker en ek hoop julle geniet dit terdee. En vir die wat hier in Brittanje op die eiland is, ek is seker ons elkeen het hierdie wonderlike weer geniet. Wie het gedink dat ons ooit Durban of selfs Ivongo se weer hier in Engeland kan hê? En ek het nog altyd gesê as ons lank genoeg bid, kan hierdie Britse eiland heel moontlik soos die nuwe Seychelle-eilande word. So kom ons hou aan om mekaar in gebed veral op te dra. Baie dankie vir elkeen se deelname in ons gebedslys en ons gebedsversoeke en dit is weer eens aangeheg in die aankondigings. So ek wil julle aanmoedig, gaan kyk na die aankondigings en kom ons dra mekaar in gebed op in hierdie tyd. Daar is nog steeds 'n klomp van ons mense wat uitdagings voorlê het en onsekerhede en ek wil vra kom ons dra mekaar in gebed aan die Here op want dit is net deur God wat ons verlossing en vernuwing kan kry veral in moeilike tye soos waardeur ons gaan. Vriende, dan ook net wil ek baie dankie sê vir elkeen wat uitreik na mekaar toe, vir elkeen wat ondersteun en bydra en wat ons gemeente basies dra. Dit is 'n wonderlike voorreg om so saam in die Here se naam te kan werk. En dan ook wil ek baie dankie sê dat ons aan mekaar toe uitreik veral met die verjaarsdae. So ek wil die volgende verjaarsdae dan ook net aan julle noem in die volgende week wat kom. Ons het vir Werner van der Westhuizen, Ellie Kreer, Cornel Groenewald, Christopher Skippers en Henk Stein by Loughton. En by Birmingham is dit Karel Cornelissen, Drian de Pree, Michael Howie, Herman Klaassen, Adrian ter Blanche, Annabel Miller en Lannika Miller. Mag dit 'n wonderlike dag wees vir julle waarin julle baie bederf word, maar mag die jare wat kom geken word deur God se nabyheid, God se seën, sy beskerming en dan ook sy vrede. Kom ons sing vir hulle net daar waar jy sit, of jy by die huis is, en of jy op vakansie is, of waar jy ook al in die wêreld is. Kom ons sing ook vir die wat rondom ons is, wat se verjaarsdag in die week is wat kom, wat ek nie dalk op die lys gehad het nie. Veel geluk, liewe vriende, omdat jy verjaar, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hip hip, hoerai, ek vertrou dat julle elkeen bederf gaan word. Vriende, dan wil ek ook net sê, baie dankie dat ons vandag saam met Jaco kan kuier. Hy is in Londen, hy is deel van die gemeente daar en hy gaan vir ons 'n boodskap bring vandag. So terwyl ons net so sit, kom ons buig die hoofde en kom ons bid saam en ons ontmoet mekaar rondom God se woord. Psalm 92. Groot is alles wat U doen, Here. 'N Psalm, 'n lied vir die Sabbatdag. Dit is goed om die Here te loof, om U naam te besing, Allerhoogste, om elke môre van U liefde te getuig en elke aand van U trou.
om dit te doen met snaarinstrumenten, met harp en lier. U groe dade, Heere, het my baie blij gemaakt. Ek wil juig oor wat u gedoen het. Groots is alles wat u doen, Heere. Ondeurgrondelijk uw gedagtes. Wie dit niet besef nie, is een dom mens. Wie dit niet insien nie, is sonder verstand. Al is die goddeloose voorspoedig, al floreer allemaal wat onrecht doen, hulle sal vir goed uitgewis word. U regeer vir ewig, Heere, en dit staan vast. U vijande sal uitgedelg word, Heere, allemaal wat onrecht doen sal vernietig word. Maar vir my gee u kracht, soos die van een buffel. U laat my een oorwinningsfeest vier. Ek kyk op my teestanders neer. Ek luister sonder vrees naar die mense wat niks ontsien, wat in opstand teen my is. Die regverdiges sal sterk wees soos palmbome, soos hoë seders op die Libanon. Hulle vind hulle krag in die huis van die Here en groei op in die tempel van ons God. Selfs in hulle ouderdom sal hulle nog toeneem in krag. Hulle sal fris en lewenskragtig wees. So blyk dat die Here regverdig is, dat daar by hom geen onreg is nie. Hy is my rots. Ek dink dit is vir my so mooi dat ons hierdie erediens kan begin met Psalm 92. Maar U is vir ewig hoog verhewe, Here. Van kyk U vyande, Here, ja, kyk U vyande gaan ten gronde. Die wat onreg pleeg, word verstrooi. Dit sluit so mooi aan by wat ons die afgelope tyd gehoor het by Habakuk, wat net hierdie struweling het met mense wat ongehoorsam is aan God, wat sy wet weggegooi het, wat hulle rug gedraai het op 'n lewe saam met God, 'n lewe wat absoluut in teenwoordigheid van God is, want Habakuk verstaan dat as ons iets van onreg in die wereld om ons toelaat, dan verloor ons iets van ons menswees, dan verloor ons iets van die koneksie met God. Ons verloor iets van die mooiheid van wat het beteken om in verhouding met mense en met God te staan. En dis is vir my so mooi, en dankie Zelda vir jou moeite met hierdie psalm. Dis vir my so mooi dat ons hierdie diens kan begin met Psalm 92. Heere, U bring ons tot rus. U geef ons vrede, Heere. U vul ons harte met hoop. Heere, in 'n tyd wat ons besef, al hoe meer ons is in die storm. Ons is heel moeilik vastgevang in verskillende storms en allemaal speelsaam uit tegelijkertyd, Heere. Weet ons dat U kan, dat ons kan kom rus by U, want ons weet U is in die storm saam met ons. U is daar en U kan die storm kan stil maak. Heere, kom maak die storms in ons lewens stil, Heere. Kom vul ons met U vrede en U rus. In die oomblik, dat ons net vir oomblik kan fokus op wie U is, dat ons eer en lof en heerlikheid kan bring aan U, ons grote God, wat alles geskep het, ook ons. Dankie dat U in beheer is, en dankie dat U beheer van ons af kan wegneem. Ons kom gee ons self oor nou aan U, Heere, in hierdie oomblik. Amen. Ek weet die afgelope paar weke het ek baie lang gesels oor hoe Habakuk net worstel met die gedagte van die volk wat net helemaal die plot verloor het, wat helemaal die wet weggegooi het, wat teen mense gegaan het, wat onreg gepleeg het. Die volk het net heeltemal hulle koneksie met God verloor. Hulle het heeltemal verloor wie hulle is in God. En Habakuk is ongelukkig daaroor, en ek kom wys uit, en ek kom sê vir mense, maar hier is nie reg nie, hier is nie hoe ons moet lewe nie, hier is nie wat het beteken om 'n volgeling van God te wees nie. Of, vandag sê jy, hier is nie wat het beteken om 'n volgeling van Christus te wees nie. En in verlede week het ons gesels oor, maar daar's tekens, vooral in hierdie tyd van COVID-19, van hierdie pandemie, was kan sien dat mense een stukkie van hulle menswees verloor, en net so inkeer op hulle self, en so fokus op hulle self, dat ons iets verloor
van wat het beteken om in gemeenskap van gelowiges te wees en om saam te kan lewe in 'n wêreld wat dalk nie oortuig is van hoe goed en hoe groot God is nie. En ek weet, ek het lang gesels, en ek het baie gesels oor Habakuk, en het maak my nog steeds opgewonde om te sien net soos hoe hy worstel met God en met die volk, maar dan kom ons ook achter hoe hy sê dan, Here, ek weet, jy gaan hierdie grove, nare volk gebruik om iets reg te stel, maar, Here, mag jy ook oordeel oor hulle. En as ek ons verlede week gesien, hoe God dan kom en sê, maar ek gaan hulle oordeel, ek gaan hierdie Galdeers, hierdie Babyloniërs, ek gaan hulle oordeel, want hulle byt mense uit, en elende wag vir hulle, elende wag vir hulle, want hulle steel en hulle moer, en hulle maak mense dronk en vergiftig hulle, zodat hulle hulle kaal kan sien. Hulle byt mense uit, en hulle maak sekere goeders afgod vir hulle, in plaas van ons enigste God en Here. En vandag wil ek niks wegvat van die tekst nie. Ek wil niks soos 'n lang inleiding doen, soos wat ek nie vorige keer gedoen het nie. Ek wil vandag net in die tekst inspring. Want ons het nou gesien vir die afgelope paar kere wat ons gesit het met Habakuk, dat hy moun. Hy moun rarig erg. En hy moun oor goeie redes. Hy moun, want hy sien die volk is nie reg. En dan moun hy oor die manier hoe God die volk weer gaan terugbring na 'n verhouding met God toe. En is reg, hy moet moun nou oor. Want het is soos, Here, waar is hy? O, hier is hy. O, hoekom is hy so hier? Dit voel net vreemd. So, hou ek daag daardeur ons gedagtes uit oor, maar wat is 'n lewendige verhouding met God? En ek dink dis wat vir my ook mooi is van Habakuk, is dat hy eerlik is oor hy verhouding met God. Dat hy nie doekies omdraai nie, dat hy rarig hard en duidelik met God gesels, en ook hard en duidelik met die volk gesels. So sien nou, Habakuk 1, Habakuk 2, Habakuk moun, definitief. En dan ewe skielik, Habakuk 3 is net iets heeltemal anders. As jylle gaan kyk na die tekst ook, dan sê jylle sien, maar dit lyk half en half asof dit 'n psalm kan wees. Net soos hoe dit geskryf is, hoe dit verwoord is, dis letterlik 'n lied, wat Habakuk hier sing. Maar dis nie 'n opgewonde lied nie, dis eintlik 'n klaaglied nog steeds, soos wat hierdie hele gebed en hierdie hele gesprek met God eintlik 'n klaag is. Is dit dieselfde met sy liedjie? So dis soos half 'n hartseer liedjie wat hy sing dan, maar die woorde is so mooi. En ons gaan basies in hierdie liedjie gaan ons drie bewegings sien. Ons gaan eerst sien hoe hy vir God vra, Here, maar kom verlos ons. Kom stap met ons in hierdie moeilike tyd. Kom wees met ons. Bring vir ons uit hierdie straf uit. En terwyl ons dan in die straf is, hou ons vas. Kom vou ons toe in die liefde. Ons weet dat daar 'n stuk van hierdie oordeel is wat verdien is. Maar kom, hou ons nog steeds vas terwyl ons deur dit gaan. En om die storm metafoor te gebruik is letterlik om te sê, Here, ons weet hierdie storm is dalk ons skuld en ons weet ons het dalk bygedra tot hierdie storm. Maar kom, wees nou by ons. Kom, hou ons vas, Here, en mag U deur hierdie storm ons net help om weer te reconnect met wie hy is. Dan die tweede gedeelte vanaf vers 3 af gaan ons dan sien hoe hy basies net gesels oor, maar Here, in die verlede het u mense gered. In die verlede het u so baie gedoen vir die volk. U is 'n groot God en 'n genadige God wat deur die eeue heen u volk kom versterk het, kom uithelp het, uit Egipte uit. Dis wonderlikheid om te sien soort van hoe hy dan soort van daai bruggie bou van soort van okay, uit Egipte uit deur die wildernis in Kanaan. Daar's soveel kere wat hy net soos basies uitwys hoe God die volk kom red het. En dan die laaste stukkie vers 16 tot 19 gaan ons dan sien hoe hy basies net soort van bekommerd is. Hy het hierdie heilige bekommernis oor waardeur hierdie gemeente, hierdie volk gaan gaan. En dan kom hy, en hy kom sê 'n woordjie, wat ek voel
dalk iets van hoop is in die wereld rondom ons. En ons moet dalk een bietjie meer die woordjie gebruik in ons sinne wat ons dagelijks uitlewe. Dis die woordjie toch. Al gaan dit sleg, al gaan dit donker en diep en die woeste winde waai, toch weet ek die Here gaan my red. Toch weet ek die Here is hier by my. Toch weet ek, ek is nie alleen nie. Ek het 'n gemeenskap van gelowiges wat saam met my in dit is. En daai toch is baie belangrik. So ja, so kom ons lees die teks. Habakuk se gebed. 'N Gebed van die profeet Habakuk op die wysie van 'n klaaglied. Here, ek het gehoor wat van u vertel is, en ek is vervul met ontzag vir wat u gedoen het. Doen dit toch ook in ons tyd. Laat u dade ook in ons tyd ervaar word. Ontferm u selfs in u toon. Hy het 'n stukkie van Here, gee toch om terwyl u ons straf. So mooi. God kom van Tenam af. Die Heilige kom van Paranberg af. En dan eerskielik net 'n breek. Die hemelruim is vol van sy majesteit, die aarde vol van sy roem. Hy kom met die glans van die lig, weerligte blits uit sy hand. Sy hand is vol mag. Voor hom uitgaan die pes, in sy voetstappe volg die dood. Wanneer hy staan, skud die aarde. Wanneer hy kyk, bewe die nasies. Die eeuoue berge verkrummel. Die ou hemels val in mekaar. Die berge waaroor hy van ouds af gewandel het. Ek het gesien hoe die onheil van die tente van Kusan tref. Hoe die tentdoeke van Midian bewe. Was hy kwaad vir riviere, Here? Het u toorn teen die strome ontvlam? Het die see u woedend gemaak, dat u op u perde gery het, op die strydwaans maar mee u oorwin? Het u boog uitgehaal, en met 'n eed die opdrag aan die pyle bevestig? En dan weer 'n asem. U het die aarde oopgebreek, en riviere laat stroom. Toe die berge u sien, het hulle gebewe. Stormwaters het verbygespoel, en die diep water het gedreun, en die golwe hoog laat opslaan. Toe die vleende pyle blits, en die blinkspies flikker, het die son en die maan gaan stilstaan op die plek. In die gramskap stap u oor die aarde, in die toren vertrap u die nasies. Hy het uitgegaan om u volk te red, om u gesalfde koning te red. U verpletter die aanvoerder van die goddeloses, u stroop hulle kaal van kop tot tone, en dan weer 'n rus. Met sy eie pyle deurboor u die aanvoerder, wanneer sy manskappe uitstorm om ons te verstrooi, terwyl hulle jubel soos die wat die ellendiges in hulle skuilplekke verslind. U trek deur die see met die perde, sodat die magtige waters bruis. Toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder. My lippe het gebewe, my hele liggaam het lam geword, my bene het aan die ruk gegaan. Toch sal geduldig wag dat die dag van die oordeel moet kom oor die volk deur wie ons aangeval is. En dan die stukkie wat ons meer regtig bekend is. Al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk, en daar in die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans, of toch, sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. En weer is dit gesê, hier is soos 'n psalm, so hy sluit dit ook af soos 'n psalm, waar hy sê, vir die koorleier, met snare spel. Soos 'n liedjie, hy sing dit. En ek wens, ek kon soos van die kantore net hier sing in die Hebreeus. Dit sal wonderlik gewees het, ek kan ongelukkig nie,
maar het is toch iets om te luister. so, ek wil vinnig dan net een paar gedagtes uitwys uit hoe hierdie tekst ons basis vat van ons is in die storm, maar ons is in die teenwoordigheid van God is ten selfde tyd. En Habakuk doen het op een baie mooie manier. So kom ons blaai terug naar die eerste gedeelte toe. Vers 2 sê Habakuk, Here, ek weet wat u doen. Here, ek weet u is in beheer. Maar, Here, en ek weet hier kom 'n straf. Want die mense het onreg gedoen. Die mense was nie gehoorsaam aan u nie. En u hou nie van die sonde nie. En u wil graag weer die volk terugbring na u toe. So, Here, ek weet u moet kom. En ek weet u moet hierdie doen om ons weer te kan reconnect met u. Maar moet ons nie te lang laat wag nie. Dit is basis wat hy sê. Laat die storm nou maar net kom en verby kom. Dis basis wat hy probeer sê. En as gaan kyk basis na die tydsperiodes, dan is die ballingskap baie ver na Habakuk se tyd heel moontlik afgespeel. So dit het toe nie helemaal in Habakuk se tyd gebeur nie, ongelukkig nie, maar dit so rukkie daarna het dit wel gebeur. soos wat hy en 'n klomp van die ander klein profete en groot profete voorspel het. So, maar hy sê dan ook, Here, selfs al weet ek dat hierdie straf moet kom, wees toch nog steeds lief vir ons. Dis is een klein, ons het in die huis een klein woefie gekry, en ek weet, dit is glad nie soos kinders nie, maar het voel toch net so intens, van die tanden is baie skerp. maar dis is soos, hoekom byt jy my en dan jy hierdie toren, maar toch, dis so cute, fluffy balliekie, dat jy net voel, maar tjoe, ek wil my ontferm oor hierdie klein bonnelkie blaf en byt. En ek het die kinders nie, en ek weet nie hoe dit is met kinders nie, maar ek voel partij keer dalk, as ek denk as hoe my ouers opgetree, dat partij keer was al baie toren, vir wanneer ek opgemors het of opgeneek het. Maar toch, dalk, was daar ook een stuk genade in ons ouers en hulle het ons ontferm oor ons en juist die ontferming was deel van die toren en die toren was deel van die ontferming. Het was een soort van een wisselwerking. En ek denk, dis dalk maak dalk sin om so daaroor te dink oor wat God hier doen. En dan breek hy 'n bietjie, dan rus hy vir oomblik en dan ewe skielik kry hy gedagte van maar wag 'n bietjie, ek onthou wie God is. En ek onthou hoe hy opgetree het in die verlede. En dis wat ons raak lees, vanaf vers 3 se tweede gedeelte af, tot en met vers 16, is net hierdie een groot loflied. Dis nog steeds bietjie, daar's 'n bietjie klaagheid daaraan, wat hy soort van sê, maar ek weet hier kom straf. Maar Here, U is groot, U is vol van majesteit, sê hy. En is interessant om te kyk soort van wat hy uitlig. Hy sê soos die hemelruim is vol van die majesteit. Hy loop op die aarde en het skit. Is hy kwaad vir die rivier en die strome. Hy bring alles in die skepping in hierdie prentjie in. Hy kom sê in alles is God. Maar ook in die vyand en hoe die vyand aanval is God. So dis rarig interessant om te sien hoe Habakuk net kom sê, maar God is in alles. God is in beheer. En dit is vir my mooi, want het beteken ook dat in hierdie storm wat ons nou is, in hierdie nuwe werklikheid, soos ons verlede week daaroor gesels het, is God daar. En ons moet hom net soek. Ons moet net stil word en kan luister, maar om God raak te sien, te hoor, te voel, te beleef. En dalk te wees. Dalk is het ons beurt om net te wees met ander mense en net in ons wees basis hoopdraers te wees. Mense te wees wat die woordjie toch meer in ons woordeskat gebruik. Om te sê, ja, dis erg hierdie storm, maar toch, hy is opgewonde van die Here is by ons. Daar is 'n klomp mense in die gemeente tans wat deur storms gaan.
Ek wil graag enige iemand uitlig of uitmis opnie, maar ek weet van 'n klomp mense wat deur storms gaan. En oralste waar hulle deur storms gaan, hoor ek die woordjie tog. Daar's 'n stukkie hoop. Nee, 'n stukkie nie. Daar's hierdie hoop wat geplaas word volledig en volkome op God en wie God is en wat hy kan doen in al sy mag en heerlikheid. En is dieselfde wat Habakuk hier doen. Hulle vertrou. Hy vertrou dat die Here sy volk gaan kom red en herstel. Weer 'n verhouding gaan bring met God. En dan sing ons in vers 13, wat soos die volgende stukkie is van hierdie lied. Sing ons daar, U het uitgegaan om U volk te red, om U gesalfde koning te red. U verpletter die aanvoerder van die goddelose, U stroop hulle kaal van kop tot tone. Soos kan sien, hierdie storms op pad, maar het is om die volk te red. Soos is in die verlede, soos wat die Egiptenare die volk uitgebuit het, so het U gekom en hulle kom red van daai uitbuit. Soos wat die volk getravel het deur die woestyn vir 40 jare en uiteindelik in Kanaan gekom het, het U konstant keer op keer die volk gered en gelei. Deur die koningskappe, deur alles het U gekom en het U hulle gered keer op keer. Keer, hierdie teruggebring na U toe. En Habakuk kom sê, hierdie is nie iets anders nie, hierdie is weer dieselfde. Hierdie is God wat kom en sy volk kom red. En God is groter as enige vyand. Hierdie woorde wat hy gebruik is juist om te sê dat God groter is as hierdie nare volk wat neerstorm op hierdie volk. Hierdie Galdeërs, die Babiloniërs wat hierdie volk gaan kom uitbreek uit hulle stad uit, wat hulle gaan wegvoer in ballingskap in. God is groter as hulle. God is groter as die storm waarin ons is. Maar God is ook in die storm saam met ons. En dan, as ons lees in vers 15, dan hoor ons daai gedagte wat sê, U trek deur die see met die perde, so die magtige waters bruis. En sodra ons hoor die woorde, U trek deur die see, dan moet dit soort van die prentjie in ons koppe weer eens laat helder klink van die volk wat deur die see getrek het om te ontsnap uit Egipte uit. So keer op keer hier gebruik Habakuk woorde om die volk net te herinner aan wie is God. En ek het regtig probeer wonder die afgelope tyd oor watter woorde kan ek gebruik om ons te herinner aan wie God is. En toe het ek gedink, maar dit sal eintlik vir my mooi wees as jy op Facebook waar hierdie preek is, 'n paar sinne, 'n paar woorde kan wees van verhale wat jy dalk voel, maar Hierdie voeg by om vir my te laat weet, hier is hoe God met my was. As julle kan, en as julle wil, vertel julle stories, net in die comments op hierdie Facebook post, of op hierdie YouTube, vertel net 'n bietjie van wat in jou lewe gebeur het, wat jy net weer eens laat oortuig geraak het, maar God is in beheer. God is regtig erg daar. Dit sal great wees om julle stories te lees, en net soos ook te sien hoe jy kan vreugde vind en hy tog kan sien in die storms waardeur ons gaan. Maar as een ding wat ons definitief moet besef wanneer ons in die teenwoordigheid van God is, is dat God is almagtig en God is groot. En dis hoekom ons lees in vers 16 is net soos dat wanneer Habakuk besef dat hy sien die teenwoordigheid van God en God is hier saam met hom in die storm, die skepper van alles, dan ewe skielik begin sy lyf net bewe, want hy sê die teenwoordigheid van God, en ek dink ons gaan dalk dieselfde optree wanneer ons die teenwoordigheid van die almagtige God gaan wees, is dat ons lippe gaan bewe, ons hele liggaam gaan lam word. Daar staan in die Hebreëus eintlik dat sy bene het basies verkrummel in die teenwoordigheid van God. So, hy verstaan hierdie almagtige God is in beheer, en dus moet hy geduldig wag
vir die dag van die oordeel. Net soos wat ons ook wag vir die laaste dag, die dag wat Christus weer op die wolke kom, weer die oordeel kom uitspreek oor die hele aarde en kom sê, maar julle is myne. En nou kom julle saam na ons Vader huis toe. So ons wag daarvoor. Maar ons weet dat hy wat kom, kom om ons te red. Hy wat kom, kom om ons te haal en kom vat ons saam in die verhouding met God. En dan doen Habakuk iets mooi vir my om hierdie af te sluit. Hy sê, selfs al is die verwoesting verby, selfs al is hierdie storm verby en daar lê net niks nie. Bome is omgewaai, huise is weggewaai, lewens is gebreek. Maak nie saak wat hierdie storm aan jou gedoen het nie, nogtans, toch sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. En ek dink dit is een van die interessante dinge van die tyd waarin ons lewe, is juist vir my, en na hierdie gaan ons luister na die lied, al sou die vyeboom nie bot nie, maar as iets vir my partykie, dat selfs wanneer ek nie heeltemal die woorde het nie, of kan sê nie, selfs al voel ek so teneergedruk, dat ek voel hierdie storm is nie te groot, en ja, ek voel gebyt oor die storm, ek het nie genoeg krag om my vleer te vlieg in die storm, om my arms oop te gooi en te sê, Here, kom vloei deur my, kom gees, tel my op in die storm en laat my vlieg in die storm nie. Selfs in die tye, wanneer ons dan draai na liedere, na psalms, na skrifgedeeltes, na stikkies van die verlede wat ons wys dat God daar is, is dit daai oomblikke wat ons regtig weer hoop kry. Dis hoop ek, dat julle ook sal kan sê, maar nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Selfs al is hierdie storm groot, selfs al is alles verwoes, en staan al niks meer nie. Selfs dan sal ons na die Here toe kan draai. Selfs al het ons nie meer woorde nie, al is ons trane opgehuil, is ons opgesnik, al staan ons bewend en bibberend voor die Here en sê, Here, ons het niks meer nie. Selfs dan kan die Here kom en sê, maar kom jubel in my. En ek dink, dis hoekom ons dan liedere sing, is om vir ons die woorde te gee. Dis hoekom ons dan tekste lees, om ons die woorde te gee, vir wanneer ons nie eintlik wil of kan nie. Wanneer ons voel, maar Here, hierdie straf was te intens. Here, hierdie storm was te intens. Ja, waar was die ontferming in hierdie toren? Dis juist dan, wat ons dan kan sê, maar Here, ek weet dat U kom red. Ek weet dat U is ons redder. So kom ons luister dan nou saam na die lied. Yeah.
En dankie vir die musiekspan wat al iets so mooi gesing het. En ja, die Here ons God gee vir ons krag. Selfs al is daar verwoesting rondom ons, selfs al is die aarde gebroke, kom gee die Here vir ons krag om met standvastigheid te kan loop waar daar baie onsekerheid is. Dis die mooi van vers 19 is dat selfs waar het so onseker is, kom gee God vir ons die krag om soos 'n ribbok te kan loop in die onsekerheid. Om op hoë plekke net veilig te kan loop. En ek hoop dat wanneer ons in hierdie storm is, en soos ons in hierdie storm is, en ons dalk teleurgesteld word in die mense rondom ons, en ons sien soveel onreg rondom ons uitspeel, kan ons nog steeds vertrou dat die Here in beheer is. Ja, ons moet uitwys, en ons moet luister, en ons moet gesprekke hê, en ons moet daai bekeringsoomblikke hê, en ons daai skuldbelydenisoomblikke hê. Maar binne in dit alles, moet ons tog kan sê, dat die Here my God gee vir my krag. Ons kry nou geleentheid om net weer vir 'n oomblik stil te word. En net te dink oor hoe was hierdie reis vir jou saam met Habakuk. So kom ons word stil vir 'n oomblik. Here, dankie dat ons kan weet U is ons krag en U is ons redder. Dankie dat ons hoop kan plaas op U om die storm te kom stilmaak in ons lewens. Ja, ons is nou in 'n nare storm, Here, en ons weet nie vir hoe lank nog nie. Daar's soveel onsekerheid. Soveel onsekerheid van, mag ons weer ons familie sien? Daar's soveel onsekerheid van, mag ek nog 'n werk hê? Daar's soveel onsekerheid, Here, van, maar gaan ons iewerste weer iets soos normaal kan hê? Here, maar ons weet U is hier saam met ons in hierdie storm. U kom gee ons krag, Here. Ek kom versterk ons, Here, om in hierdie onsekerheid en in hierdie onsekerheid tyd te kan loop. Om standvastig te kan stap in die wete dat U God is, dat U in beheer is, dat U al deur die eeue heen saam met U volk, met U volgelinge gestap het. Kom stap saam met ons, Here. Kom help ons om U waarheid en U geregtigheid in hierdie wêreld sigbaar te maak. Om weer mens te kan wees saam met mense. Om regtig om te kan gee vir mense se welwillendheid. Ons vra dit in U naam alleen. Amen.